Hallo en welkom weer hier by ons oordenkingtyd saam waar ons besig is om te kyk na geesvervulde volgeling van Jesus. Hoe lyk so 'n persoon en wat is die bewyse dat die Heilige Gees binne jou leef? Nou ons is besig om te kyk na die vrug van die Gees wat ons in Galasiërs 5 kyk. Ons vat hierdie week vreugde en kom ons kyk wat sê vandag se skrif vir ons. Filippense 4 vers 4. Wees altyd bly omdat jy weet dat jy aan die Here behoort. Ek sê dit weer, wees bly. Nou, het jy al ooit bietjie teruggesit en gedink, wat beteken het nou regtig dat ek aan God behoort? Jy het al seker iewers in 'n kerk, 'n klein groep of iewers in die skrif gehoor dat jy 'n kind van God. Maar wat beteken hierdie nou regtig vir ons? Dit het amper half net soos nog 'n klisjé geword om dit te sê of dit te hoor. Maar hier is wat dit vir my en jou beteken. En dis wat vandag se skrif ook beteken, dat ons kan vreugde vind in die wete dat ons behoort aan God. Jy sien, ons is kinders van God, ons is deel van God se familie, ons is deel van homself en ons identiteit word gevestig deur God. En daarom kan ons dan die binne begin bly wees, want die opinies of dit wat mense oor ons sê of oor die wêreld oor ons sê, dit maak nie meer saak nie. Want net God sê, jy is sy kind, God sê, jy is goed genoeg, God sê, jy is die moeite werd. En daarom kom hierdie vreugde dan hier binne op. Daarom kan ons dan Filippense 4 vers 4 sê dat ons kan bly wees, want ons behoort aan Jesus. Ons behoort aan God. Ons is net syne. So dalk sit jy vandag en jy luister na die stemme van die wêreld, na mense in jou lewe, dalk na die opinies van jou kollegas en hulle sê dalk vir jou, jy is nie goed genoeg. Jy voel dalk nie goed genoeg nie. Maar jy kan vandag bly wees. Jy kan vreugde vind in die wete dat jy behoort aan God. Kom ons maak hierdie vandag ook ons gebed saam. Here Jesus, so baie dankie net vir hierdie wete dat ons behoort aan U. Dankie Here dat ons kan onsself vestig in U en daarom kan ons bly wees. Here, want die stemme van die wêreld kan soms sulke verskriklike dinge sê. Dit kan ons afbreek, Here, dit kan ons in verkeerde rigtings instuur. Maar Vader, ek bid, mag ons vandag net hierdie wete weer kry in ons hart en ons gees dat ons is U kinders. Ons behoort net aan U. En daarom, Here, kan ons dan vol vreugde loop en wees, want ons is U kinders. Here, dankie daarvoor. Ek bid vir elkeen wat hierdie bemoediging nodig het vandag. Vir elkeen wat sukkel met hierdie, Here, Heilige Gees, mag jy dit net kom wakker maak in hulle harte. En dat hulle vandag sal loop, hulle kop hoog hou en weet, hulle is U kind. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag geluister het. Mag jy 'n wonderlike dag verder geniet.